Vriende, dank je dat ik weer vandaag in jouw huis kan komen. Ik hoop jy is warm. Dit is koud hier in die Kaap. Dit is winter. Ons is in de helft van die jaar, juni maand. En ik kan niet geloven dat die tijd zo vinnig voorbij gegaan het nie. Maar zo laat het mij terugdink aan die begin januari toe ons in die jaar ingegaan het. Het ons soveel hoop en het toekomst gezien hier in 2020, en ik heb zelfs een preek gepreek en gesê dat 2020 bring vir ons die hierdie visie wat ons moet zien, inzicht moet krijgen. En ja, wat het ons nie al in hierdie jaar gezien nie? En nou dat ons in hierdie moeilijke tijd is, zien ons onszelf. Misschien het jij iets van jouself ontdek wat jy voor je nie gezien het nie. Jy het ook iets gezien van God wat je nooit voorheen gezien het nie. Ja, daar ook mensen wat rondom jou is. Maar so ook die wat oor ons aangestel is, het ons nieuwe inzicht oor gekry. Maar ook al sy, hier is ons nou. En die vraag is, wanneer mens naar ons toekomst kyk, wanneer ons kyk naar ons levens, is hier die vraag bij ons, hoekom is alles so door mekaar? Waar is God in hierdie hele story? En ja, dit is een story. God het een story geskryf vir ons, vir hierdie wereld. Hierdie story het een begin, en die begin vertel vir ons, juist hier in die Bybel in Genesis, dat daar een begin is. En hierdie story het ook een einde, Openbaring, wat vir ons vertel, daar is een einde. Maar die einde het twee eindes. Een einde wat ons kan kies, waar ons onszelf wil hee. En die een einde is een oorwinning, saam met Jesus Christus. Die ander einde is op ons eie, sonder God. En die hele ding van die begin en die einde, is dat God betrokken is in die hele story. God het een plan vir elkeen van ons, vir die wereld. Maar soos wat ek geleer is, die ook deur die vorige theoloog, het ek altyd gedink dat Godse plan is rigied, dat ons net moet gaan saam met die stroom. En wat ook al oor ons levens kom, maak nie saak wat ons besluit nie, wat ons doen nie, dinge sal gebeur volgens die plan. Maar die lewe werk nie so nie. Die lewe sê vir ons, dat daar is 'n begin, dis hoekom God homself, Jesus homself noem, die Alfa en die Omega. So hy is in die begin en hy is in die einde. Hy is saam met ons in die begin en hy wag vir ons in die einde. Maar hy is ook hier tussenin. Maar hier tussenin is nie net 'n rigiede story nie. Dit is 'n story waar God saam met ons is, want hy het vir ons die vrye wil gegee om self besluite te neem en self keuses te maak in watter rigtings ons wil gaan. So kan ons op hierdie pad gaan wat God vir ons daar gesit het, 'n plan. Maar ons kan ook daarvan afdwaal en ons kan weer terugkom, afhangende van ons keuses. Maar so nooi God ons in hierdie story dat hy wil hê dat ons saam met sy story na die einde toe moet gaan, so dat ek en jy in die oorwinning kan wees. Want as ons nie saam met Jesus is nie, gaan ons nie oorwinning hê nie. Hoor wat sê Psalm 25 vers 12. God sal allemaal wat om dien, sy hand vat en hulle help om die rechte keuses te maak. So, wanneer ek en jy op hierdie levensjourney is, sê die Bybel vir ons in Psalm, die Psalm skrywer, hy sê, wanneer ons besluit om God te wil dien, vat hy ons hand en hy help ons om die regte keuses te maak. So dat wanneer ons
van die begin naar die einde toe gaan. Ons op die rechte pad saam met hom sal wees. En dan die vers daarna, dan sê hy, want die Here maak sy planne net aan hulle bekend, wat ontzag vir hom het. So met ander woorde, wanneer jy hom dien, wanneer jy hom erken as jou koning, maak hy sy planne aan jou bekend. Hy wys vir jou 'n pad, wat na die oorwinnende pad toe gaan. Dis nooi hy ons, om saam met ons, op hierdie pad te gaan, van oorwinning. En dan gaan hy verder, en het laat my dink, maar hier bevind ons onszelf nou, in hierdie moeilike tyd. Elke van ons, het strewelinge, op ons paaie. Maar dit kom ook, dit is ook nie goed wat ons wil hê nie, ons besluit nie daarvoor om in hierdie moeilike tyd te wees waar ons ons werk verloor, waar ons ons besigheid verloor, waar ons opgesluit moet wees in 'n huis, omdat daar 'n pandemie daar buitekant is nie. Maar hoor net wat sê God oor dit. En hy sê daaroor, ek is elke oomblik, skryf die psalmskrywer, afhanklik van die Here. Ek kyk heeltyd na hom op, want hy keer dat swaar kry en probleme my onderkry. Hy keer dat swaar kry en probleme my onderkry. Met ander woorde, hy gaan nie die moeilike goed in ons lewens skeer nie. Hy gaan nie ons op ander paaie vat as daar sulke goed kom nie. Maar hy keer dit, dat dit ons sal onderkry. Hoekom? Dit laat my dink, ek was 'n rukkie terug in die see op my surfboard en ek het gewag vir 'n brander om te ry. En terwyl ek wag, sien ek hier beweging in die water. Onthou, ek is daar so waar ek wag vir die groot branders om te kan ry. Dit moet redelik groot wees om momentum vir jou te gee om te kan ry. Sien ek hier beweging van klein visies. Ek dink het was 'n centimeter visie in hierdie branders. En het laat my toe dink dat God ons vat dat hierdie toelaat dat ons gaan na die groot branders toe, al is ons hoe klein, so dat ons, soos hierdie visie, sterk swemmers kan wees, om aan die ander kant, hierdie oseane van die lewe, aan te kan durf, so dat wanneer die branders kom, wanneer die seestorme kom, wanneer die storms op die see kom, ek dit sal kan hanteer. Want God se hele plan met my lewe is dat ek en jy karakter bou sal ondergaan. Dat ons deur hierdie journey van die lewe sal groei om mense te wees waarna toe hy ons geroep het. Dat ek en jy gevorm sal wees om mense te wees wat na die beeld van God geskape is. Wanneer die lewe vir jou en vir my nie sin maak nie, onthou hierdie woorde dat God ons aan die hand het. Voel jy dalk alleen en jy weet nie waartoe jy op pad is nie. Weet dit, dat God jou saam met jou op hierdie pad journey. Hy wil jou uitbring by die oorwinning, saam met Jesus Christus. Maar op hierdie pad kry ons die uitdagings van die lewe.
maar hy neem vir jou en vir my juist daardeur, so dat ons beter mense kan word en kan wees. Ek wil jou nooi om net weer eens jouself te bevind op hierdie pad waarna toe jy op pad is. Is dit die pad van oorwinning? Of is dit die pad van na nergens waar God nie is nie? Nooi God vir jou en vir my om weer terug te keer op hierdie pad en sy hand te neem en saam met hom te stap na oorwinning toe. En elke challenges wat ons op hierdie pad kry, maak ons sterker, maar maak ons oorwinnaars vorentoe. Mag die Heer vir jou met hierdie woord ryklik seën. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons u op hierdie pad van ons lewens kan ontdek. Dat u ons nooi om u hand te vat op hierdie pad. Geef vir ons die insig om die regte besluite te neem. Sodat wat ook al oor ons pad kom, ons as oorwinnaars sal uittreë. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.